Goeiemôre. Weer eens, dis so awesome voorreg. So gebestuur deur die krag van die Here. Deur sy liefde en sy vrede om u vanoggend te groet in die naam van Jesus. Hartlik goeiemôre en baie, baie welkom hier by ons vanoggend, waar ek die woord van die Here soos hy dit behaag met u sal deel. Ons is vanoggend in Spreuke 17 vers 22. En die opskrif van my boodskap is: 'n vrolike hart of 'n verslae gees. Vers 22 sê: 'n vrolike hart bevorder die genesing. 'n Vrolike hart bevorder die genesing. En dan die B-gedeelte sê: maar 'n verslae gees laat die gebeente uitdroog. Medebroer en suster, daar's twee aspekte daar. En hier skryf die Spreuke digter, die wyse Salomo. En hy sê dit is jou besluit. Kies 'n vrolike hart. En die volgende sal gebeur. Jy sal hierdie vrolikheid in jou hart met ander deel. En hierdie vrolikheid kom van die Here Jesus Christus af. Want weet jy wat? Wanneer jy ware sy vrede ervaar, dan wil jy so graag hierdie vrolikheid, hierdie standvastigheid, hierdie liefde wil jy met ander deel. En jy wil graag net hierdie goeie nuus wat Jesus Christus vir ons aan die kruis beding het, waar hy ons met sy bloed gereinig het en jy jou wil in hom plaas gedoen het. Maar daar is ook 'n ander kant. Jy kan toelaat dat 'n verslae gees jou gebeente uitdroog. En u weet baie goed wat is dit as 'n gebeente uitdroog? Ons raak soos 'n geraamte, waar daar geen meer vlees aan is nie, is net 'n klomp droë bene wat daar bymekaar lê. Wat beteken ons dan? Miskien het jy dinge in jou lewe wat swaar op jou skouers lê. Weet jy, kom op daai plek waar die Here Jesus Christus aanneem as jou redder, as jou saligmaker, as die een wat vir jou die vrolikheid bring, wat die liefde so strome van lewende waters uit jou binneste laat kom, sodat jy in jou beurt ook Jesus voorstel aan ander. Ek is Pastoor Gerry, ek laat hierdie boodskap vanoggend by jou. Mag die Here absoluut u seën. Mag die Gees van God die hart oortuig vanoggend. Val dan op jou knieë en sê: Here, hier is ek. Here, help my. Ek wil nie meer besig raak met omkoop dinge van die Satan nie. En dan my gebeente so uitdroog soos in Jesegiel 37 1-4 opgeskryf is. Ek is Pastoor Gerry, ek laat hierdie boodskap by u. Brood en water, 5 minute woord, seëngroete en weet net, Jesus is nog steeds so baie lief vir jou. Amen.